Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand. Ja, is die eerste keer wat ek op 'n Vrydag aand 'n bietjie vir julle bid, maar hoe sê hulle altyd, a change is good as a holiday, né? En ek weet nie, deesdae voel dit net ek moet vir julle in die aand ook bid, want ons het nie net in die oggend gebed nodig nie. Ons het in die aand ook gebed nodig. Wel, ons het eintlik heeltyd gebed nodig. Maar ek hoop julle het 'n baie lekker dag gehad en dat julle kon alles doen wat julle moes doen. En dan vir die van julle wat naweek gaan hê, julle is seker baie opgewonde, né? En vir die wat werk, ek gaan vir julle ook bid en ek wil net sê, wel gedaan, wel gedaan. Nou ja, soos ek altyd sê, kom ons begin hierdie aand op die regte manier en ons bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie vir hierdie Vrydag wat in ons lewens toegevoeg was. Dankie vir alles wat ons kon doen en vir alles wat ons kon uitrig. Vader, baie, baie dankie dat meeste van ons die voorreg het om nou 'n naweek te kan betree. Vader, maar voor ek vir die naweek bid, wil ek eers bid vir die wat gaan op die oomblik regmaak om te slaap. Bid ek, Here, nie net vanaand nie, maar in die aande ook van hierdie naweek, vra ek dat elke een van my boetie en sissa 'n geseënde nagrus sal hê. Liewe Here, ek bid dat hulle goeie rus sal inkry. Ek bid, geef hulle asseblief kalmte, liewe Here, wanneer hulle slaap. Ek bid in Jesus naam vir rustigheid in hulle gedagtes en ook so in hulle harte. Vader, ek bid ook in Jesus Christus naam dat enige stemme wat nie van U af is nie, stilgemaak sal word in die naam van Jesus. Asseblief, Here. Vader, en dan vir die mense wat vanaand werk en ook in die aande van die naweek, wil ek vir U dankie sê. Dankie dat hulle so 'n mooi voorbeeld is van mense wat deursettingsvermoë en uithou vermoë het. Vader, ek bid vir versterking deur die aande. Ek bid, liewe Here, vir innerlike versterking, vir wysheid, vir insig en vir krag, liewe Here, dat hulle sal deursien wat hulle moet doen. En dankie dat hulle dit doen om vir hulle gesinne en families te kan sorg. Dankie, Here, veral vir ons frontline mense, sê ek vir U dankie dat hulle hulle roepings uitleef. Vader, ek bid, beskerm asseblief elke een wat werk hierdie nag. Liewe Here, en dan waar daar ook mense is wat oor die naweek werk, wil ek ook dankie sê, Here, dat hulle hulle tyd opoffer, liewe Here, om so vir hulle gesinne en families te kan sorg. Ek bid dat hulle ook gevul sal wees met krag en met wysheid, met insig en met innerlike versterking. Ek bid vir U hand oor hulle, vir 'n seën oor hulle gesondheid in Jesus naam. Vader, en dan vir die wat 'n naweek kan geniet, vra ek dat hulle asseblief goeie rus sal inkry, dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week en, liewe Here, sommer net verfris kan word. Here, vir Sondag se dienste wil ek ook graag bid. Ek bid dat U asseblief elke kerkbyeenkoms sal seën. Ek vra in Jesus naam dat elke byeenkoms onder die hand van salwing sal wees. Raak die prediker se lippe aan met 'n woord wat sal harte verander, lewens omdraai, en hierdie woord, laat hierdie woord nie uit die prediker uitkom nie, liewe Here, maar uit die hart van Jesus. Vir die aanbiddingsspanne, Here, wil ek bid dat U asseblief hulle lippe en hulle hande sal salf, Here, dat die klanke wat van hulle lippe en monde, van hulle lippe en hande afkomstig is, dat dit 'n soete geur in die atmosfeer sal loslaat. Vir elkeen wat in en om die kerk 'n diensplig het, sê ek vir U baie, baie dankie, dat hulle hulle self beskikbaar stel om diensbaar te wees in die koninkryk. Ek bid vir 'n seën oor hulle veiligheid, liewe Here, oor hulle gesondheid, oor hulle toekoms in Jesus naam. Vader, sal U asseblief elke een beskerm deur vanaand, en ek bid dat U ook in die res van die naweek, die res van die aande, vir elke een sal veilig hou, en ek bid dat U U kosbare bloed oor elke kerkgebou sal uitstort Sondag. Asseblief, Here, in die kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. Julle moet 'n geseënde aand verder hê, almal. Kyk mooi na julleself, wees geseënd, lekker naweek, tot Maandag toe. Totsiens julle.